Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En hierdie week is ons by les 10 vir 26 November tot 3 Desember. En hierdie week se opskrif is die vuur van die hel. Ons geheteks vir hierdie week is in 1 Tessalonisense 5 vers 21. Ek lees. Beproef alle dinge Behou die goeie 1 Tessalonisense 5 vers 21. Ek lees weer. Beproef alle dinge. Behou die goeie. 1 Tessalonisense 5 vers 21. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n nagrus waarin U ons behoed het. Waarheid vir hierdie nuwe dag waar ons weer U woord kan studeer en vandag se les. Heer, sal U asseblief U woord vir ons oopmaak? Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, goeiemôre. Baie welkom by die bespreking van vandag se les. Ons is by Dinsdag, 29 November. Die heiliges in die vaargevier. Nou hierdie vaargevier is 'n rooms-katolieke leerstelling. Hulle glo dat die dode wat 'n uh, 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 nie die hel verdien nie, uh, maar ook nie goed genoeg was om hemel toe te gaan nie, dat hulle sondes nou eers in die vaargevier gesuiwer moet word, dat hulle eers hierdie leiding moet aan gaan in die vagevuur en dat geliefdes kan die leiding van hulle geliefdes dan nou uh versag wat in die graf wat nou in hierdie vagevuur is deur gebede en boetedoening en alreë ander sulke goeders. Ons lees in die Katolieke Kerk se Katekismes in bladsy 291 die volgende. Dit sê: Almal wat in God se genade en vriendskap sterf maar nog nie volmaak gesuiwer is nie, het inderdaad die versekering dat hulle vir ewig gered is. Maar na hulle dood moet hulle gesuiwer word om heilig genoeg te word om in die vreugde van die hemel te kan ingaan. En daar lees ons ook in uh die catechismus van die ehm um, 'n Katolieke Kerkbladsy 291 ook die volgende: Die kerk beveel ook liefdesgawe aflate en boetedoening namens die dooies aan. En ehm um, alles hierdie is wat hulle sê jy kan dan doen, dan gaan jou geliefde se pyniging in die vuur van die vae vuur eh uh, verkort word. Maar kom ons kyk wat sê die Bybel. En kom ons kyk na Prediker 9 vers 10, Jesegio 18 vers 20 tot 22 en Hebreërs 9 vers 27. En kom ons kyk hoe weer lê hierdie skrifgedeelte as die teorie van vae vuur. Nou eerstens Prediker 9 vers 10 sê vir ons Alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met mag, want daar is geen werk of oorleg of kennis of wysheid in die doodryk waar jy heen gaan nie. Nou baie baie duidelik sê Prediker vir ons dat daar's geen bewusheid wanneer 'n mens gesterf het wanneer jy in die graf is nie. sien hierdie dogma van hierdie fae gevierde se heidense gebruik 'n Griekse heidense gebruik wat die kombinering van uh die brannende hel en offer die dode te bid uh, met mekaar kombineer. Maar baie duidelik sê Prediker 9:10 vir ons, daar's geen bewusheid in die doodryk nie. Jesaja 18 vers 20 tot 22 baie interessant hierdie dit sê: die siel wat sondig, die moet sterwe. Die seun sal nie die ongeregtigheid van die Vader help dra nie. En die Vader sal nie die ongeregtigheid van die seun help dra nie die geregtigheid van die regverdige sal op hom wees en die goddeloosheid van die goddelose sal op hom wees maar as die goddelose hom bekeer van al sy sondes wat hy gedoen het en al my insittinge uh, onderhou en reg en geregtige doen sal hy sekerlik lewe hy sal nie sterwe nie al sy oortredinge wat hy begaan het sal hom nie toegereken word nie deur sy geregtigheid wat hy gedoen het sal hy lewe dit's baie baie duidelik hierso in die sekel 18 vers 22 tot 22 dat um, dat die regverdigheid van een gevalle menslike wese nie na ander gevalle mense oorgeplaas kan word nie. Dit is baie duidelik dat die een nie die geregtigheid vir die anderene slaan kan gee nie. Elkeen se daade sal op homself neerkom. Die Bybel sê ook vir ons ons enigste middelaar is Jesus Christus, 1 Timoteus 2 vers 5, want daar is een God en een middelaar tussen God en die mense, die mens Jesus Christus. En dan Hebreërs 9:27. Ehm um, sê vir ons en net soos die mense bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel. So daag gaan nie enige tweede kansse wees nie. Die dag as jy tot sterwe kom, is die streep getrek. Jy besluit wat jy besluit gewees en daar is geen tweede kanse of reiniging in 'n vae vuur nie. Ons lees uit Ellen G. White se manuskrip uh, 51 vir Desember 10, 1890 die volgende. Satan se werk na sy sondeval om ons hemelse Vader verkeerd voor te stel. Het hy die leerstellings van die onsterflikheid van die siel geproduseer? Die idee van 'n ewig brandende hel was deur Satan uitgedink. Die vaag gevuur is sy uitvinding. Hierdie leeringe vervalst die karakter van God om hom as 'n ongenaakbare, wraksigtige arbitrer en onvergeefoonsgesind voor te stel. Wat nou dink betjie daaraan broers en susters? Vriende, in plaas daarvan dat die dode slaap en op Christus se wederkoms wag, sê hierdie standpunt dat hulle in die vae gevier brand totdat iemand daarin slaag om hulle daaruit te verlos. En dit is mos heeltemal onbybels. Kom ons kyk nou ons vraag nieu ander van die dag. Wat leer dwaalleringe soos die vae vuur of die ewige foltering ons oor hoe belangrik leerstellings is? Waarom is wat ons glo belangrik en nie net en wie ons glo nie. Waarom is wat ons glo belangrik en nie net in wie ons glo nie. En dit is baie baie waar hierdie. Um 1 Timoteus 4 vers 16 sê let op jouself en op die leer. Hierdie is leerstelling, doktrine. Dit sê let op jouself en op die leer. Volhard daarin. Want deur dit te doen sal jy jouself red sowel as die wat jy hoor. Maar daar is Hierdie tendens vandag waar mense sê ag nee nee kom ons skuif die leerstellings een kant toe ons almal glo mos in dieselfde God. Hierdie stelling oor die lesse wat so maak wat sê waarom is wat ons glo belangrik en nie net in wie ons glo nie. Dis baie waar. Jy kan net sê jy glo in God nie, maar uh, jou leerstellings is in teenoorstelling in teenoorstryd met die Bybel nie. Dit maak tog nie sin nie. Ons lees ook en Johannes 7:16 en 17 en Jesus se woord hy sê Jesus antwoord hulle en sê my leer hierdie is leerstelling my leer is nie myne nie maar van hom wat my gestuur het as iemand gewillig is om sy wil te doen sal hy aangaande die leer weet of dit uit God is en of ek uit myself spreek so hier sê Jesus as ons wil weet of iets die waarheid is moet ons gaan kyk aangaande die leerstelling om uit te vind of is dit uit God uit. So baie duidelik vir Jesus is leerstelling baie belangrik om vas te stel of iets waar is of nie waar is nie. 1 Timoteus 1 vers 10 sê: "Reders, soomiete, mense die weleenaars, my uh, ediges en wat daar anders met die gesonde leer in stryd is." So hierdie ding is in stryd, maar weet jy, omdat daar gesê word: "Ag kom ons los die leerstellings." Ons almal leef net in liefde met mekaar en ons bid om osself te God. Daarom word hoereeds vandag geseëvier. Daarom word Sodomita vandag geseëvier want die gesonde leer word eenkant geskuif. En dit is die tendens, dis waarmee ons sit vandag. Ek wil graag afsluit met hierdie volgende gedeelte wat vir my so mooi is. En uh maar voordat ek dit doen wil ek net weer uh, 'n oproep maak Broers en susters dit is baie baie belangrik ons ons Bybel te studeer vir een of ander rede as 'n mens nie jou Bybel gereeld studeer nie verloor jy daai insig ek weet hoe verker ek al die boek Daniël deurgegaan het nie, en elke keer as ek dit nie deurgegaan het vir 'n lang ruk nie begin ek die dinge te vergeet maar hoe meer 'n mens die woord van God studeer hoe meer insig gaan jy kry hoe meer gaan jy verstaan wat die waarheid is En dan moet die mense net konsentreer soos op byvoorbeeld Daniel hoofstuk 2 en nie. Ons moet die hele Bybel studeer. Anders er gaan sulke dinge soos die vaag gevier oor ewige foltering inkruip en ons gaan nie weet of dit waar of onwaar is nie, want ons ken nie die skrifte nie. So ek wil by u aandring um, 'n 'n oproep maak: studeer die Bybel. Moenie net 'n versie 'n dag lees nie. Maak 'n studie van die woord van God. Kies 'n onderwerp krye konkordansie. Jy kan 'n app kry ook. Jy kan dit op internet kry. Krye konkordansie en studeer byvoorbeeld sit die woord in dood of dode. En dan kyk wat die Bybel daar rondom te sê het. Om te sien wat die hele Bybel sê. Want daar is soveel dwale leer wat die duiwel soos wat ons gelees het in hierdie manuskrip 51 van E.G. White, wat die duiwel daar gesê het om die karakter van God verkeerd voor te stel. En daar's soveel mense wat me aksou ook. Is dit waarlike so God was so ek het ook verwerp het. 'n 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 God wat iemand vir ewig en ewig laat pynig in die hel. Ehm um, so studeer u woord, dan kan u ook dit oordra aan ander. Want ons kan nie iets so oordra wat ons nie het nie. Ek sluit dan af met hierdie pragtige gedeelte wat alle eer aan ons God en ons Here Jesus gee. Wat sy in 1 Timoteus 1:17. Aan die koning van die eeue, die onverderflike, onsigbare, alleenwyse God kom toe die eer in die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die groot voorreg dat ons gehard het om u woord te open vandag, dat u gees tot ons harte kon gespreek het en die woord vir ons oopgemaak het. Hemelse Vader, help ons asseblief dat ons u woord gereeld sal studie sodat ons weerstand kan bied teen die dwaalleer en dit duidelik kan sien wanneer dit na ons toe kom want hierdie die waarheid sal ons vrymaak. Jy mos hier weer wees asseblief met elkeen van ons tot ons weer bymekaar kom. Ons gebed asseblief in Jesus se naam. Amen. Dan sê baie dankie julle saam. Ons is ongeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykeseën.